Hi, ek is Andrei. Hi, ek is Pauline. En ons vat gou net hierdie oomblik om vir julle te vertel van 'n ding wat ons lekker beplan, wat ons by die kerk wil hou in Mei maand. So ek dink die rede is dit word nou kouer en ons almal hou daarvan om iets lekkers by die kerk te eet. So Pauline, vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Wel, ons het in die verlede ook al 'n sopoggend gehad en dit het baie lekker gewerk. Almal het gekom en 'n lekker bakkie sop in die oggend geëet saam, lekker gesels soos wat ons gewoonlik doen hier in die oggende. Maar ja, ons wil dit bietjie ekstra spesiaal maak, nie net koffie en brood en jam nie. So ons wil julle graag uitnooi om ons maak weer soos ons verlede gemaak het. Bring jou pot van jou gunsteling sop en ons sit hulle weer op ons slow cookers om hulle lekker warm te hou. Ek dink dit sal 'n warm blad ook wees. So as jy jou eie gunsteling sop wil bring, is julle is meer as welkom. En ja, gesels met ons, kontak ons en laat weet wie bring wat. So ek dink die eerste ding is julle wil weet seker wat is die datum. Dis die 19de Mei en daar gaan sop dan beskikbaar wees. Ons gaan, as jy ene bring, vra ons bring hom bietjie vroeër. So dan is daar voor kerk, na kerk, gedurende kerk, as jy nie lus is vir my gesig nie, is daar die heeltyd sop beskikbaar met brood en net om te keer dat ons almal nie dieselfde sop bring nie, sal dit eintlik goed wees as julle net vir my of vir Pauline 'n boodskap kan stuur om te sê wat se tipe sop jy kan bring. En nou weet ek iemand gaan vra wat kos dit? Dis gratis. Maar ons het regtig julle inkoop nodig, want as ek reg onthou het Pauline laas keer kappe soep gebring. En ek dink ons sal dit graag wil vermy hierdie keer. So, laat weet ons asseblief wat of jy 'n pot sop kan bring en wat se sop dit is. Dis reg. Ons het 'n groepie, so as jy net vir my jou nommer ook kan stuur, dan kan ek jou op die groepie sit. As jy nie hou van groepies nie, dis heeltemal reg. Jy kan ons net kontak en ons laat weet. Baie baie dankie julle en ons sien uit tot daai dag. Dankie, lekker week.